Kan die gemeente staan asseblief? Goedemorgen, broers en zusters. U mag maar zitten. Ik wil terstond verskoning vraag vir die laat begin van hierdie diens. U sal verstaan dat dit om een bepaalde rede is waarom ons het uur later as geskeduleer hierdie diens begin. Ons is vanochtend vergader vir die begrafenisdiens van Wyle Martinus Diergaard, oom Tinus, gebore op die 15 oktober 1941, gesterwe op die 1 maart 2021, en ook Rachel van Wyk Ellerien, gebore op die 12 mei 1968, die lewe gelaat op 2 maart 2021. Hierdie begrafenisdiens vind plaas op vrijdag 12 maart 2021 om 8 uur vanuit die Reeuwbod Congregational Kerk.
Die begrafenisbrief lees as volg uit Romeine 14 vers 8. Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Wyle tieners word oorleef deur een seun, twee dogters, twee skoonseuns, een skoondogter, ses kleinkinders, een agterkleinkind, skoonsusters, swaars en Hebreë familie en vriende. Wyle juffrou Ellerine word oorleef deur haar eggenoot, eerwaarde Maarten van Wyk, een dogter, een seun, twee susters, een broer, een swaar, een skoonsuster en Hebreë familie en vriende. Namens die Diergaard en die Van Wyk families, in samenwerking met en ondersteuning van die plaaslike United Congregational Gemeente, wens ek u welkom te heet by die begrafenisdiens van Wyle Martinus Diergaard en buitengewoon vir hierdie gemeente insgelyks die van sy dogter, ons pastoriemoeder, juffrou Rachel Ellerine van Wyk. Dankie dat u vanmôre met die familie saamtrek om in stemmige eerbiedwaardigheid die herinneringe van oom Tinus en juffrou Ellerine te eer, uitdrukking te gee aan hul nalatenskap, maar ook hul heengaan in die teenwoordigheid van Gods liefde te betreur. U sal my waarskynlik gelyk gee as ek vanmôre kinderlik opgewonde is om ons Skepper, die gewer van goeie gawes, te dank dat hy ons herder en leraar, eerwaarde Van Wyk, huis toe gebring het. Al is dit onder smartelike omstandighede, is ons die Here innig dankbaar dat hy ons gebede verhoor het, vir meneer op die herstelpad geplaas het en hom uit sy groot genade in staat gestel het om vanmôre saam met sy kinders, saam met sy geliefdes, sy familie, sy laaste totsiens te kan sê aan sy geliefde eggenote en aan sy skoonvader. Welkom meneer. Dit bied my ook besondere genoeg om welkom te heet vir eerwaarde Dr. André September en juffrou September van die Windhoek United Congregational Church, ons prediker vanoggend, as ook vir Dominee Handion en juffrou Morkel van die plaaslike evangeliese sendingkerk en huisvriend van die Van Wyk familie. Ook baie welkom aan eerwaarde Cornelius Bekes en eerwaarde Liesel Bekes. Welbekendes, eerwaarde Cornelius Bekes, die grondlegger van hierdie gemeente, en eerwaarde Liesel Bekes, die eerste geordende leraar uit hierdie gemeente, as ook pastoor Gerard Maasdorp en sy gade. Ons wil ook baie welkom sê aan ons gesondheidswerkers wat vanmôre saam met ons is. Nogmaals baie welkom aan u een en almal. Wees daarvan verseker dat op grond van u teenwoordigheid u met Gods hulp onteenseglik 'n bydra lewer tot die familie se vertroosting en hulle soeke na perspektief in hierdie uur van diepe beproewing. 'N gedeelde pyn is immers 'n draaglike pyn.
Ek vraag nou vir Dominee Morkel vir die formulering van die votum en die openingsgebed. Dominee Morkel. Groete in die naam van ons Hemelse Vader, wat vir ons die dag gegee het, een moeilike dag, maar ons weet, hy sal ons hier deurdra. Kom ons begin in die diens. Vader in die hemel, ons eer u vir die grootheid, die genade en die liefde. U het gegee en u het geneem, maar ons kyk uit deur vir u voorsiening. Ons eer die Heere vir die teenwoordigheid en die genade en liefde en die troos in Jesus naam. Ons wy in die dienst in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Ons wil hê, broers, dat julle nie onkundig sal wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie. Dan sal julle ook nie treur soos ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons, dat God saam met Jesus die ontslapenis, wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar een tent is afgebreek word, ons een vaste gebouw in die hemel het, dit is een woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. As ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Hiervoor het Christus ook gesterf en weer lewend geword, om Here te wees van die dooies en die lewendes. Laat ons bid. Vader, die liefde is sterker as die dood. En deur u word ons almal tot die lewe gebring. Help ons dat ons by die gehoor van u beloftes sal glo en die troos ontvang wat hulle bring. U is die gewer van alle hoop. En ons smeek u dat ons met die vreugde en vrede wat deur geloof kom, sodat ons oorvloedige hoop mag hê deur die krag van die Heilige Gees. Laat die naam vir ewig geloof word, onse God, want u het ons met een oneindige liefde lief, en u kan self die skaduwee van die dood tot lig verander. Help ons nou om met eerbiedige harte op u te wag, sodat ons uit die duisternis van smart tot vrede deur die liefde van die teenwoordigheid gelig mag word. In Jesus naam bid ons. Amen. Wat troos ons in hierdie lewe? Ons word getroos deur die teenwoordigheid van God. Ons word getroos deur die teenwoordigheid van vriende en familie. Ons word getroos deur die woord wat na ons toe kom, nie net die gesproke woord nie, maar die woord wat God in ons harte fluister deur sy gees. Troos is nie die afwesigheid van trane nie. Troos is die wete, ek is nie alleen nie. Troos is die wete, God is met my. Heel my lewe lang, nie net vir nou nie, maar elke dag hierna. So aan die familie, besonder vriend Martin, mag die Here vir u lei. Ons troos in die lewe en in die dood is, dat net ons lichaam en siel, of net ons lichaam gaan dood, maar ons siel behoort aan die Here. Hy het met sy kostbare bloed ons van al ons sondes vrygekoop. Hy het daarvoor betaal. En daarom word ons verlos uit die heerskappy van die duivel. Hy bewaar ons. Hy hou ons. Die geknakte riet sal nie afgebreek word nie. Die dowwe lampet sal nie uitgedoof word nie. As hy het riet geknak het, is dit die liefde van God wat ons nog by mekaar hou. Mag die Here u troos in Jesus naam. Amen.
Ik vraag nou vervolgens, terwijl Devin ons begeleid, voor die aansteek van die levenskers, door Michael en Gerrit. Michael en Gerrit, kan jullie vorentoe komen voor die aansteek van die levenskers? Baie dankie. Ek wil nou ook dan na vore roep, 'n jarelange vriendin van Ellerine, Ethel Deely, om na vore te kom vir 'n trooswoord aan die Van Wyks. Goeiemôre, ons geestelike leiers. Goeiemôre, ons geestelike leiers, eerwaarde September en eerwaarde Bekes, Dominee Markel en dan ook pastoor. In besonder Martin, Tracy, Gary, Michael, Jelenies, Megan, jylle gades en gesinne. Baie dankie vir die geleentheid om ietsie oor Jelenies te kan sê. Ek wil ook vir die gemeente om verskoning vra as ek in die manier ook gaan verwys na Jelenies en Mattie, want hulle was my vriende en die bedoeling is nie om oneerbiedig te wees nie. Romeine 8 vers 28 verseker ons dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Elkeen van ons kan spesiale oomblikke met Jelenies en Hometinus deel, en ons sal hierdie oomblikke op 'n besonderse manier onthou. Wanneer ek in hierdie terugblik van ons praat, dan sluit ek vir Mercia, of Mirs, soos Jelenies haar genoem het in, as ook vir Adeline en Dion, vir Moira, vir Ingrid, vir Retta en David, en ek vraag, sorry Gerdes, dat ek hier by jou uitgekom het nie. Ek het Jelenies en Sinert 8 in 1983 by Ella du Plessis ontmoet. My eerste indrukke was, wat se nuwe kind is die, wat nie haar plek ken nie, want nuwelinge moes hulle plek ken. Hulle moes hulle stil gedra, en dit was hierdie nuweling beslis nie. Jelenies het onmiddellik deel van ons groepie van 8 geword. Na ons is agter ons rug verwys as die sistersbond, maar dit het ons min gepla, want ons maas was sistersbondlede, en dit wat ons aangevang het, het min ooreenkomste getoon met dit wat by 'n sistersbond byeenkoms aangegaan het. Maar ons het ook niks gedoen waarvoor hulle hoef geskaam het nie.
Jalerien het haar nie aan ongeskrewe reels gesteer nie. Oom Tinus ook nie. Hy het getrou vir Jalerien, soggens by die skool kom aflaai. Dit was ongehoord, want in Kommasdal het kinders skool toegestap. Vir oom Tinus was het ook nie ongerieflik om vir Jalerien en later vir Michael by een skooldans, by Ella se koshuis, in die kombi te wag nie. Ek onthou sommer nou hoe oom Tinus altyd gegroet het. Nee, lekker man, my hart klop soos 'n wekker. Ja, oom Tinus het 'n gesonde sin vir die môre gehad, en hy het tyd vir ons as kinders gemaak, en daarom was hy so geliefd, en het ons soveel respek vir hom gehad. So ook het Auntie Dusie, Ma, Michael, Jalenies en Megan gauw bekendes geword. Mettertyd het ons ook die familie in die Kaap ontmoet en veral die in Keimoes. Later ook Mattie se ma, pa en familie. Jalerien was 'n deelnemer. Sy het nie geglo aan toeskouers speel nie. Op skool het sy ywerig deelgeneem in atletiek, netbal, CJV en die IKJV. Naweke tyd ingeruim om te werk, om so 'n sakgeldjie te verdien. Op die destydse akademie was sy 'n lid van die koor en ons het baie middag gaan sjor. Na goeie musiek geluister en op die koop toe 'n goedkoop middagete geniet. Maar Jalerien was veral trots op haar herkoms. Sy het vir Mawie plaas toe genooi en gesorg dat sy en Rousie afval eet en ordentlike plaasbrood kry. In standaard 8, in Mr. Wright se Engelse klas, het Jalerien duidelik te kenne gegee. My name is Rachel Diergaard. Ons het probeer help met die Engels en Rachel voorgestel, maar sy was beslis Rachel. Dit was haar pa se ma se naam, en dit was goed, en dit was dus goed genoeg ook vir haar. Ons het haar echter Jalerien genoem, die naam van die kraamsister, wie haar gevang het. Jalerien was baie beslis in haar oortuigings, en sou as sy kon, 'n grys skooltrui, bottelgroen praat, toe sy in die klaskamer moes opstaan, omdat sy 'n verkeerde skooltrui aangehad het. Ons onthou hoe toegewyd Jalerien aan haar man en sy roeping was. Sy het vir Mattie gevolg, waarheen die bediening hom ook al geneem het. En dit is met dieselfde toewyding dat sy vir Tracy en vir Gary ondersteun het. Jalerien het haar as 'n baie streng ma beskou, maar ons weet dat sy net die beste vir julle wil gehad het en vir julle goeie landsburgers van gemaak het. En Tracy, die manier waarop jy vir Eloise so spesiaal in Keimoes laat voel het, is 'n getuigskrif van hoe goed Mattie en jou ma julle opgevoed het. So omgee mens en sister was Jalerien, dat sy haar werk bedank het om na Auntie Dusie tydens haar siekte om te sien. So het Jalerien vir Auntie Dusie na Windhoek gery vir haar behandeling en bestralingssessies. Jalerien het ook tot sy kon na oom Tinus omgesien. Michael, Jalenies, Megan, Adeline onthou vir Jalerien as 'n raakvatter, jyl ou sis en vir alle loyale, nederige vriendin. Sy onthou Jalerien op haar 21ste verjaarsdag hulde aan haar vriende gebring het met die woorde van Kenny Rogers, "You decorated my life." Moira onthou weer hoe 'n lekker kuier vriendin sy was en hoe Jalerien na Jaden se geboorte ander vriende georganiseer het om haar met etes te bederf. Mirs,
onthou laat nacht, stoelbreeksit sessies, en Ellerien se onbevange toeooglag. Erkas Canades voor die klas in Sander 10A, ons Dan Viljoen wegbreek sessies, haar 40ste verjaarsdag viering en die slaapsessies hier in die pastorie, maar vir al haar telefoonoproepe op die 21ste April. Ja, ons het mekaar vir lang rukke nie gesien nie, maar het was altyd makkelijk om die drade weer op te tel, want Ellerien sou moeite doen om uit te reik. Soveel so dat ons soms gedurende December vakanties in Kuimoes by mekaar gekom het, lekker op die stoep gekuier het, in kopstukke gepraat het. Ellerien was inderdaad 'n chomma, 'n maaikie. Mattie, ek onthou Ellerien se weergawe van hoe jou trouvraery uitgewerk het. Hoe jy haar uitgeneem het, ontmoet het in Kuimoes Hotel. Nou, ek was geskok. Ek het vir Ellerien gevra, ek het teruggekom van Keetmanshoop af. Ek het op die stadium daar skool gehou, en ek was terug met die vakansie, en Ellerien het vir my vertel van haar trouplanne. En ek het haar toe gevra, maar wie is hierdie man? En sy het vir my gesê, sy het hom in Kuimoes ontmoet gedurende die vakansie, en sy het hom in die hotel ontmoet. En toe wou ek weet, maar nou wat doen hy? En Ellerien het gesê, hy is 'n predikant. Ek nou gewonder nou, wat is 'n predikant ontmoet die mense nie in die hotel? Later, toe ek in Kuimoes kom, in die Kuimoes hotel sien, en die verband trek met die familie, toe te beter verstaan, Mattie. Maar, Ellerien sê, na Mattie haar so 2 of 3 keer uitgeneem het, het sy vir hom gevra, nou wat is jou plan met my? En Mattie het hom asfal geskrik, en hy het gesê, ek wil met jou trou. En soos hulle sê, die res is geskiedenis. Hiermee wil ek afsluit. Ellerien was baie, baie lief vir sing. En alhoewel 'n paar liedere by my opkom, wil ek hier los met die woorde van Be still my soul. The hour is hasting on, and we shall be forever with the Lord, when disappointment, grief, fear are gone, sorrow forgot, love's purest joy restored. Be still my soul, when change and tears are past, all safe and blessed, we shall meet at last. Mag die Here u vertroos en versterk, en nogmaals dankie vir 'n geleentheid dat ons vir 'n oombliekie kon stop en met deernis aan Ellerien kan dink. Baie, baie dankie. Baie dankie, Ethel, vir daar die raak beskrywing van juffrou Ellerien. Meneer spog altyd by die gemeente, hy het nie nog lang draaie met Ellerien geloop, hy binne 2 weke nadat hy haar begin date het, het hy met haar getrou. En ek het vir gesê, mens kan sien, hy kom van my kinders, as ons al die kenner toe rui, daar rui ons haar voorbij, meneer, sy geboorteplek so voorbij, dan my kinders al het gelees, vir my gevra, papa, wat sy plek is Sowerby? Nee, is nie Sowerby nie, dis so voorbij. Maar, baie dankie, om Tinus, inderdaad, sê goeitjies, ek hou soos 'n nylon tou, tot ek vir hom gesê het, die nylon tou wat my shading net mee vastgemaak is, het gebreek. Nou doek jy meer 'n shading net nie, toe verander hy dit van nylon tou af na, hy klop soos, wat, dit is precies so. Baie dankie, Ethel, weer eens. Ek wil dan nou vervolgens vraag,
vir 'n trooswoord deur die Van Wyk familie wat uit Suid-Afrika gestuur is. En ek wil vir Tracy vra om hierdie trooswoord te kom voorlees, asseblief. En net na Tracy hierdie trooswoord voorgelees het, dan sal ek vir ook vir Tracy dan vra om terwyl sy hier is 'n huldeblyk namens haar pa te doen vir haar mamie. Tracy, jy kan vorentoe kom. Goeiemôre gemeente. Hierdie brief kom uit Suid-Afrika in Bloemfontein van Auntie Serena Klapani. Jalerien, toe jylle Bloemfontein toe kom, trek was jylle huis vir my die familiehuis in die Vrystaat, weg van my familie in Appington. Jy het altyd tyd gemaak vir almal van ons, van die Noordkaap, Appington, Kuimoes en Suidwes. Ek het altyd gesê jy het 'n rooster opgestel om altyd almal te akkommodeer. Deur jou het ek baie mense van verskillende plekke ontmoet en vriendskappe gesluit. Jy het kontak gemaak met almal wie jy geweet het is en die, in die Vrystaat. Meeste van Mattie se kant af, soos myself. Ons het nie mekaar goed geken nie, maar as verhouding, ons verhouding het gegroei tot familie. Tyd gemaak vir ons vier. Jy, Mattie, Jalek en ek, alleen tyd waar ons kon lekker gesels en lekker lag. Jy weet hoe moeilik dit vir my was, toe ons gewoon te raak, om die gedagte dat jy terug gaan na Mobie toe. En die alleen wees was weer terug, die familiehuis was nie meer nie. Ek sal die kuier saam met julle koester in my hart. Jalerien, jy het my voorgestel aan die tydskrif Leef met hart en siel. Jy het altyd gesê, maak nie saak of jy dit kan bekostig of nie. Jy koop dit elke maand, want jy kry altyd 'n boodskap daaruit. As ek dit sien, dink ek altyd aan jou. En nou sal ek weet, verlange na jou, voortgaan, waar jy opgehou het, rus en vrede Jalerien, van Serena Klapani. En dan van my pa, Jalerien Rachel van Wyk. December 1986 ontmoet ek hier die fraai, pragtige dame in Kuimoes. Ons gesels maar gaan dan uit mekaar om nie weer van mekaar te hoor. In 1990 het ons 'n werkswinkel in Rebos en hier is hierdie meisie weer. Ek het daar en dan die gevoel gekry, hier is dan nou iets wat hier binne in my wakker word, wat gerus gelê en slaap het. Ja, iets waarvoor ek regtig nie spyt is nie. Ons is weer daar uit mekaar. Sy Windhoek toe en ek Oos-London toe, waar ek die gemeente daar bedien het.
In 1991 het ons genootskap ons algemene assembly in Kuimoes en ek sê net vir haar, kom assembly toe. En ja, daar het dinge toe begin. Ons is toe 4 April 1992 getroud, nadat my skoonma op die stoep op die plaas gesê het, mens sê mos nie nee vir 'n leraar nie. Uit ons huwelik is 2 pragtige kinders gebore, op wie sy altyd baie trots was, en ek natuurlik nog baie trots is. Ons het nog altyd vir ons kinders gelewe, en ons 4 het altyd dinge saam gedoen, en ook altyd saam gegaan op vakansie, of net saam by die dam gaan kuier. Jalerien Rachel was vir my 'n formidabele vrou, op wie ek enige tyd kon staat maak. Sy was 'n vrou wat vir haar gesin, haar ouers en haar familie gelewe het. Dit was altyd vir haar 'n prioriteit dat almal gelukkig is en ook gevoed is, toe se kind. Vir my en ons kinders was sy 'n steunpilaar, altyd gereed om leiding te gee vir ook, maar ook te vermaan. Ja, kwai, te verman as daar verman moet word. So het ek ook baie keer deur geloop. Vra maar vir swaar Michael. Daai tye as ons ook ons verskille gehad het en sy of ek bel vertoep om net daar te kom sit. Jalerien was iemand wat vriendskappe altyd gekoester het. Dit het vir haar baie beteken. Sy het haar Here geken en was baie lief vir hom. Ek glo sy rus nou sag op sy bors. Haar godsdienst en kerk was haar baie hoog op haar prioriteitslys. Sy het nie 'n geheim daarvan gemaak nie. Ek wil vandag die liewe Heer dank vir hierdie wonderlike vrou met haar eie denke en manier van dinge doen wat hy op my pad gestuur het. Ons het 'n verhouding gehad waarin net ons mekaar verstaan het. Ek wil die liewe Heer dank vir die 2 pragtige kinders wat hy aan ons gegee het. Ons is vir mekaar net geleen en daarom is dit so nodig en belangrik dat ons mekaar altyd sal lief hê, ondersteun en respekteer. Dankie Tracy en Gary vir die kinders wat julle vir ek en mami is. Dankie dat ten spyte van ons verskille soms, ons baie meer bewus is van ons liefde en omgee vir mekaar. Dankie vir die reëlings om mami aan die stoot van die aarde terug te gee, wat julle met soveel liefde, deernis en respek vir haar gedoen het. Wees verseker dat met die hulp van God, ons deur die trane en hartseer en die gemis van 3, ons 3 hierdie pad sal stap, hand aan hand met die Here. Baie dankie vir almal se onbaatsugtige ondersteuning en die net daar wees. Ons waardeer dit uit die diepte van ons harte. En dan van Gary. Aan ma, aan my ma. Nooit het ek gedink die dag sou vinnig aanbreek dat ek hierdie woord met andere moet deel oor my ma. Ma was my rots en my alles. Ons het 'n baie spesiale ma en seun verhouding gehad. Ons het gereeld gekop en stamp, ja nee, behoorlik gestry. Maar deur dit alles het ma geweet dat ek nog steeds baie lief vir ma was. Behalwe ons stryde het ons vreeslik lekker gelag, lag daar saam gehad en die tere herinnering wat my altyd by gaan bly. As kind kan ek onthou hoe ek en my pa gestry het, want ek het geglo dat ek agter my ma se rug aan die slaap moes raak en dit nadat ma my rug gekrap het. En dit was tot en met hoërskool. Een van die vele dinge wat ek gaan mis,
van ma is die stap langs die see en hoe ons praat, vooral as dinge nie lekker my kant was nie. Want ma het my altyd verstaan. Ma en pa se huwelik het vir my mooi uitgestaan en deur julle moeilike tye het julle sterk en mooi saamgestaan. Julle huwelik was een na wie ek as jou seun vreeslik opgekyk het en voorwaar 'n mooi voorbeeld om na te volg. Ma was altyd hard op ek en Tracy en vandag kan ek sien hoekom. Want as dit nie vir dit was nie, sou ons nie sterk kinders gewees het wat ons vandag is nie. Dankie dat ma vir ons sterk voorbeeld was en dat ma ons by tye gedwing het om dinge te doen wat ons nie wou doen nie. Ook die mooi voorbeeld wat ma gestel het in ons verhouding met liewe Jesus en die mooi voorbeeld wat beide ma en pa gestel het vir die werk wat jylle gedoen het in die kerke wat jylle bedien het. Aan ons pa, wil ek net noem, ek weet pa en ons gaan vir ma vreeslik mis en dat die pad vorentoe nie makkelijk gaan wees nie, maar met God beslis moontlik. Pa, ons wil net baie dankie sê dat pa so mooi na ma gekyk het en haar so mooi behandel het. Ons wil dan ook net vir ons oom en twee tantes baie dankie sê, dat ons met julle so 'n sterk ma kon deel, vir julle 'n suster en vir ons 'n ma. Ons sal ma vreeslik baie mis, en ma sal altyd ons rots bly. Baie dankie vir alles wat ma vir ons gedoen het, en vir ons lesse wat ons geleer het by ma, weet dat dit ons altyd by sal bly. Ma sal altyd by ons bly, lief vir ma. Baie dankie. En nou dat ons redelijk baie gepraat het tot dusver, kom ons verpoos so 'n bietjie en dan sing die gemeente saam Beulah Land op die program. Ek dink ons kan so 'n bietjie die bene rek. Kom ons staan, dan sing ons vir Beulah Land. Hy is 161 op die program. Beulah Land nommer 161 op die program. Kan iemand vir ons insit asseblief? And now be there for me.
baie dankie, jy mag maar sit. Vervolgens vraag ek dan nou vir Megan om namens die familie een huldeblyk aan haar vader, oom Tinus, te bring. Megan. Goeiemôre aan die gesalfdes, die gemeente, familie en vriende. Is my voorreg om hulde te bring aan my pa. Dit was veronderstel om Jalerien te wees. Sy, by mama se begrafnis het sy gesê dat wanneer papa nie meer daar is, hy gaan sy dit doen. En ja, sy het ons een streep getrek, definitief. Maar ek wil graag hulde bring aan een merkwaardige persoon, nie net omdat hy my pa is, he, maar net omdat hy Tinus Diergaard was. Met een nederige achtergrond, met min groot geword, was hy min genoeg vir ons en vir baie ander. Papa was een plaasboer. Pa het grond bekom as een inkommer, soos hulle altyd in Pasterland gesê het, die Suid-Afrikaners. Ek glo dit was omdat papa so een hardwerkende persoon was en omdat hy die persoon was wat hy was. Ek onthou in Donkerhoek sy huis die dag toe papa die laaste betaling op sy plaas gedoen het, en hoe hy ons almal, ons het sommer daarvoor in die kompuis deur gestaan in die gang, en papa het gesê, kom ons bid saam, en ons sê dankie vir Here, vir die plaas wat ek van hom afgekry het. Die plaas was altyd, altyd beskikbaar vir enige iemand om daar te kom. Papa en mama was gasvrye mense gewees. Hulle was, daar was altyd kampe op die plaas gehou. Mama en papa was baie lief vir die jong mense en was gereeld ook kampouers gewees. Hy was lief vir sy diere. Ons as kinders het nooit die voorreg gehad om in 'n plaasdam te swem nie. Van my pa het geglo, die reg wat ons as mens het, vir skoon water, so het hy diere reg, vir skoon water. En hy was baie sagge aard, en baie nederig, en baie liefdevol, maar moenie in die dam gaan swem, as jy nie toestemming het nie. My pa, of my ouers was 'n voorbeeld vir ons van gee. Hulle het hulle tyd, finansies, hulpbronne gegee, beskikbaar gestel vir ons as kinders, maar ook vir ander in nood. Ek het altyd geglo omdat my pa checkboek gehad het, het my pa altyd geld in die bank gehad. So as ek iets wil hê, dan moes ek dit gekry het. Ongelukkig was ek die stoutste in die familie gewees. Papa was, dit was sy lewensoortuiging, as ook sy geloofsoortuiging, om te werk vir die kerk. Nie net die grootste vir die Here eintlik. En die liefde wat hy vir die Here gehad het, het uitgestraal en die liefde vir die kerk was altyd daar. Broer Benade het genoem dat papa hulle altyd een bees of iets gegee het, en dit was hulle gewees, maar dit het nooit daar gestoppie. Papa hulle met antijoui kloete en omfassie hulle het altyd self die vleis gebewerk, die mins gemaak, die wors gemaak,
En selfs met die dag van die bazaar het hulle ook nie teruggesit nie. En steeds het hulle alles gegee, hulle bydrae gelewer as 'n gemeentelid. Hy of mama was nie bang vir harde werk nie. Hulle het vir die families gegee uit die opbrengs van die plaas. En mama en papa was so saam dat wanneer papa sê in mama se afwesigheid, ek sal dit doen, was dit nie nodig dat pa of iemand om iets gevra het, was dit nooit nodig om terug te gaan en net op te check met mama as dit reg is. Hulle was altyd een gewees. Hulle hoef nooit op te check wat hulle gee vir ander en my pa het die grootste respek gehad. Vanaf die kleinste tot die oudste mens was vir hom belangrik. Geen status, geen titel, geen geld of agtergrond het saak gemaak, behalwe die mens nie. Altyd 'n noemnaampie gehad. Gisteraand het, of woensdagaand het, een van die werkers, gewese plaaswerkers, se vrou gesê, sy onthou, pap het altyd vir haar gesê, Koekie, kom hier so. En dit was wie papa was. En hy was lief om mense te carry, om hulle goed te laat voel. Papa het ons om versorg het, en al was hy by tye deur mekaar en alles, het hy nog steeds vir ons, wat as sy kinders gekarry, of sy kleinkinders, of sy agterkleinkind. Vir papa was die verhouding met die mense wat vir ons gewerk het, baie, baie belangrik. En ons kon nooit inmeng, indien ons gedink het, hulle maak nie reg met ons ouers nie. Almal was belangrik vir hom en in die Here se oë. My pa was 'n kunstenaar. Hy het die mooiste tenor gehad. Ons as gesin was lief om saam te sing. Hulle het altyd konserte duisduis gehad op Groendry, dat hulle gesing en hulle drama gedoen, hulle om Wylox Kloete, hulle in Vassie, hulle of in Groendry het hulle altyd sommer vinnige reël vir perreisies om geld in te samel vir die kerk. So hulle was maar jolige mense ook gewees. Maar daar was altyd 'n song wat papa gesing het by konsert en by kerke. En dit was, daar's 'n hoender wat 'n eierie kan lê nie. En hy het in die worship team gesing met Ellerien. Ek onthou een keer dat Ellerien vergeet om vir papa te vra om saam met hulle op te kom. En papa was die hele tyd baie onsmakelik met haar, van hy wou baie graag saam met hulle gesing het. Tracy sal definitief haar oupa en haar ma mis, want dit was haar singing partners gewees. Papa het die geleerdheid gehad, soos 'n standaard 10 of 'n graad 12 nie, maar hy was 'n kleremaker, 'n tailor, wat in alle waar noord geleer het. Michael het vir my gesê, hy en om Boelie Vrygen het 'n plekkie gehad. Papa was ook 'n kranige sportsman, rugby en sokker. En soms was die rugby 'n kopseer vir my ma, vir alles hulle op die plaas was. Want dan het papa op 'n Saterdag rede gesoek, of dit is 'n werker wat skielik moet afkom, of daar's 'n gasie, of daar's iets nodig, net sodat hy 'n World Cup kan kom kyk, of 'n game kan kom kyk, of iets. En mama was altyd ontsteld daaroor, van hierdie onnodige reiery en uitgawes het sy nie van gehou nie. Michael het ook gedeel dat papa baie lief was vir treine, en wanneer hy op 'n stasie gekom het, was hy soos 'n klein kind wanneer die treine ingekom het. Papa was
ons grootste voorbeeld geweest. Papa en mama se liefde vir God en vir die werk van die kerk is by ons as gesin lewend gehou. Daar was geen verskonings om nie kerk toe te gaan of om deel te wees van die organisasies nie. Ons as kinders was baie liberaal grootgemaak, maar altyd met die nodigste perke en respek. Hy het soms min gesê, maar hoe hy my ma hanteer het en lief gehad het, was 'n voorbeeld hoe Michael vir Zola moet hanteer en hoe Jalarien en Jalaniesville gehad het Martin en Rian hulle moes hanteer en dit is definitief hoe ek gehanteer wil word. As ook hier die liefde in gesinsverband is die gom in ons samenstelling as familie. My pa en ma was uit en uit een familiemens en dit kon jy hoor by Jalarien ook. Ons moes altyd saam gewees het. My swaar Rian het dit altyd baie moeilik gevind toe hy met my sister getrou het. Hierdie al ewige by mekaar kom en dat die drie sisters plus hulle se ma nie mekaar kan op 'n dag nie kan bel en met mekaar kan praat nie. So, maar hy het gewoond geraak, moenie worry nie. My pa het niemand voorgetrek nie en ook nie 'n gunsteling kleinkind gehad nie, maar almal dieselfde liefde op verskillende maniere het ons dit gekry. Alhoewel my skoonsister gisteraand gesê het, maar sy was die favoritste ene gewees. My swaar Mattie, Martin, Ellerien het eendag die fout gemaak om te sê, papa se vier kinders. En hoe meer Martin sê, maar ons is sewe. Hoe meer het Ellerien gesê, maar ons is net vier. Toe raak Martin kwaad en hy vat sy hemd so en hy trek hom so oor sy maag en hy sê, maar papa het gesê, ons is sewe kinders. So my pa het nooit onderskeid tussen sy eie kinders en sy skoonkinders nie. En ek dink dit kan hulle van getuig. Om af te sluit, wie ons help en ons alles in hierdie lewe was, wil ek 1 Korintiërs 13 vers 13 lees. En nou bly geloof, hoop en liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is liefde. Dit is die uitnemendheid van die liefde en die grootste hiervan was die liefde. Dit was wie my pa, Martinus, Tinus, Putini, liefdevol, nederig, sagge aard, gegrond in sy godsdienst en sy christelike lewe. Rusag my pa, want jy verdien dit, om by Jesus se voete te wees en saam met mama en Ellerien te wees. Amen. Baie dankie, Megan. Die kort tydjie wat ek hom geken het, sou ek met die hand op die Bybel kon sweer en sê, inderdaad die goddelike waarheid. Ek dink ook hy, Tinus Diergaard, was 'n rugbyspeler van formaat. As ek het my kinderjare onthou, dink ek het hy vir Collegians gespeel. Dit is nou na meester Reggie Diergaard, hulle se tyd, hulle het nou al lank reeds klaar rugby gespeel toe om Tinus hulle kom. Maar ja, hy was 'n kranige sportman en daarom was hy lief vir sport. Tracy sal vir ons 'n lied lewer. En terwyl sy opkom om haar 'n lied voor te berei, Megan het gepraat van haar pa wat 'n chequeboek gehad het en hulle al het gedink hy het geld. En dit is juist hierdie selfde oom Tinus wat by op die markplein by dankfeest bazaar vir my die story vertel het toe hy op klein oop
in die myn gewerk het. Hy was so lief om te verwys na, hy sê nie 'n ou nie, hy sê die roker. En daar was 'n roker, sê, nie 'n ou wat letterlik rook nie, maar die ou, hy het 'n leefbare salaris in die myn gekry. En het die ou toe nou besluit, hy wil ook 'n cheque-rekening het. En daardie tyd het die bank mos maar periodiek reël word toegekom. En hy het 'n cheque-rekening vir hom geopen, sê hom Tinus. En die ou, hy was so vreeslik opgewonde, want hy betaal ook nie eens meer kontant nie, al het hy ook kontant. Hy skryf net cheques. Totdat die bankbestuurder hom bel en vir hom sê, hy moet inkom. En nou vraag hy nou, wat is die probleem? En die bankbestuurder sê vir hom, man, jy het mos nou 3000 rand verdien. En jy het nou omtrent 5000 rand se cheques uitgeskrywe. Nou wat beteken dit? Hy sê, jy is oortrokke. Wat beteken dit? Jy skuld nou die bank 2000 rand. Toe vraag hy vir die bankbestuurder, nou sal hy 'n cheque aanvaar. Tracy, lewer vir ons 'n lied asseblief. You say I'm love when I can't feel a thing.
Baie dankie Tracy vir 'n pragtige, kragtige lied. Ek wil nou vervolgens vra vir Suster Carlo Armstrong, ons kerksekretaris, om namens die Reeuwold Congregational Kerk 'n woord van bemoediging te bring. Suster Carlo. Goeiemôre weer eens, familie, vriende, gemeente, geestelike leiers. Baie dankie dat u vandag hier is om hierdie familie skouer te kan bied, waarop hulle kan leen. Ons is vir Here Jesus innig, innig dankbaar, dat meneer vanochtend saam met ons hier kan wees, ondanks die feit dat hy nog nie gezond is nie. U het al die afgelope tyd, familie, so baie troos en bemoedigende woorde ontvang, dat een mens wonder of daar nog iets is wat u nie gehoor het nie. Maar namens die kerkraad en gemeente, meneer Tracy en Gary, Michael en Isolde en hulle kinders, Rian en Elenise, Megan, die kinders, die kleinkind, Gary se vriendin, ek onthou nou nie die naam nie, jammer, Drika en Hendrik, hiermee wil ons innige, innige medelee en diepste sympathie met u betuig. Woorde ontbreek om weer te gee hoe ons as gemeente voel. Ek het daar gesit en gedink, Tracy en Megan is so sterk, so ek sal nie kom huil nie, maar dit is moeilik. Daarom wou ek nie vandag hier staan nie. Ek het maandag, het ek vir meneer gebel, en toe meneer antwoord, toe sê ek vir hom, Ek het nie gedink, ek sal weer sy stem hoor nie. En sy woorde aan my was, onkruid vergaan nie. Meneer het altyd 'n manier gehad om 'n mens beter te laat voel. En ek het gesê vir hom per geleentheid, hoe troos jy die trooster? Meneer het altyd 'n woord gehad as jy nie goed voel nie, as jy troos nodig het of ondersteuning nodig het, was hy die een wat ons onderskraag. Nou moet ons dit vir hom doen en vir die kinders. Juffrou was 'n besonderse mens, 'n vrou, 'n moeder, 'n suster, 'n dogter, 'n vriendin, maar en 'n predikantsvrou. Sy was ons juffrou. Sy het nooit nagelaat om van die Here te praat en haar liefde vir hom nie.
dat het uitgestraal, jy kon dit sien in alles wat sy gedoen en gesê het. Haar gesin en familie, hulle was vir haar baie, baie belangrik. Soos Roos nou die dag gesê het, juffrou het gesê, die Here kom eerste, dan haar gesin, en die res is onderhandelbaar. En sy het dit uitgeleef. Sy het nooit nagelaat om van die Here te praat en van haar liefde vir hom nie. Dit was vir haar baie belangrik. Haar waarde was regtig ver bo korale. Sy was ons juffrou, die moeder van hierdie gemeente. En ons sal haar geweldig mis. Om Tinus was, soos ons sou sê, 'n goedstaande lidmaat. Sy kerkbywoning was goed, selfs toe hy al siek was. Sy bydraes was op datum en hy het saam met Antidoos het hulle meer as hulle deel gedoen. Hy was baie betrokke by wijksaktiwiteite toe hy nog kom. Ek onthou nog in December die 5de toe ons 'n mini dankfees of 'n mini bazaar gehad het. Ons moes toe nou die dankfees afstel en dat hy daar was. Hy het gekom, al was het in 'n rolstoel en almal kon met hom 'n woordjie besig. Ek onthou die kere wat ons kon gaan pastorie toe en net vir hom kon gaan sê hallo. En ons sal dit mis, soos Gary gisternamiddag gesê het, as my ma nog in die skool was, was oupa hier. Maar oupa moes in die sitkamer wees as ma by die huis kom. Sy het nie toegelaat dat oupa net in die bed bly nie. So het sy hom geïnspireer en hom gehelp om aan te hou veg. Die dinsdag namiddag wat juffrou sterf is ek by Megan, maar voor dit gesels ons en sy sê, Ousie is mis maar altyd die een wat dinge gereël het, wat oor die meeste goed besluit het en ons het maar saamgestem en sy moet papa se hulde blyk kom doen. So ons bid en vra die Here dat hy vir haar gesond genoeg sal maak om dit te kan doen. Min het ons geweet, juffrou was alreeds nie meer daar nie. Die aand wat ons hier by die pastorie was en Gary, Dominee Morkel vir Gary van die hospitaal gebring het, was dit so moeilik toe Gary daar staan en sy hart breek en ons moes toekyk hoe hierdie kind huil oor sy ma en ons kon hom nie troos nie. Ons moes net van ver staan en toekyk. En toe sê ek vir hom, Gary, voel die liewe Jesus se liefdevolle arms rondom jou, want dis al wat ons kon doen. En daai tyd het ek vir juffrou Martel gesê, juffrou, dis waarom baie mense wonder wat minder geloof of gelowig is, is dit 'n liefdevolle God wat so iets toelaat, dat 'n pa en 'n dogter sterf 'n dag uit mekaar uit. Toe sê sy vir my, maar God, dis al wat ons het. Ons het niemand anders om na te draai nie. En dit het net weer vir my daai bevestiging gegee. Dis, die Here is al wat ons het. Is al meneer van Wyk, is al julle kinders, familie, wat julle het om na toe te draai. Woorde wat u hoor, is leeg. Ons kan, wil, maar ons kan u nie troos nie. Net God kan dit doen. En soos ek woensdag aand gesê het, soos pastoor woensdag aand gesê het, ons kan nou net van hulle praat. Ons kan nie meer met hulle praat nie. Alles wat ons wou sê, Sondag het ek ook in die kerk gesê, het is so jammer dat ons altyd goeie goed van mense sê die dag wanneer dit hulle begrafnis is. Ons moet toch 'n punt maak
dat ons hierdie dinge kan, dankie, hierdie goed sê, kom en sê vir mekaar, wat die een vir die ander beteken, hoe lief ons vir mekaar is, wat die een vir die ander doen, kom ons bring die blomme en die hulde, terwyl die persoon leef. Ek het ook gesê, dat juffrou en om tieners, het nie net gesterf nie, hulle het geleef, hulle het 'n vol lewe gehad, en juffrou het ook 'n redelike tyd, het juffrou ook gehad, sy het tyd gehad om lief te hê, om te trou. Michael het gister gesê, meneer het nie eens self kom vrou vra nie, so meneer het glad nie reg gehad om eens te trou nie, sy ouers het gekom en kom vra, want toe is meneer besig met sy werk in Oos-London, en juffrou moes na die troue, so groentjie soos sy was, moes sy moeder vir die gemeente gaan word, sonder dat sy geweet het hoe, sonder haar ondersteuning van haar ma, om te sê, hoe kan ek nou maak? Maar meneer was daar, en hulle twee het op mekaar gesteen. Ek sê nou die dag vir Annie, jy kon die liefde tussen hierdie twee mense sien, as hulle by mekaar was. Hulle sou altyd aan mekaar vat, en goed, en dit is iets wat meneer kan koester, dat sy baie lief was vir meneer. Natuurlik, met juffrou en die oomtes was alles nooit net maklik, he. Daar was vier werke, en soos David nou die aand gesê het, toe sê haar eentje so vererg vir meneer en haar koffer pak, toe sê meneer, pak sommer ook my goed, toe vraag sy vir hom, want toe gaan jy? Toe sê hy, ek gaan saam met jou. So meneer was hy van plan om achter te bly nie, maar nou het die Here anders besluit meneer. Meneer het nie 'n keuse nie, maar ons glo en vertrou dat die Here wat u dien en lief het, vir u die krag sal gee, vir die kinders, vir die familie, om ook hierdeur te gaan. Ons weet met oortuiging dat waar om tieners en juffrou nou is, is ver weg die beste vir hulle. Verlede maandag en dinsdag, toe alles donker rondom u geword het en die nuus te vreeslik was om in te sink, was daar blydskap in die hemel oor twee kinders wat huis toe gekom het. Ek glo die weersiens met Antidoes was iets om te aanskou. Alles daar trane hier op aarde, is daar blydskap in die hemel oor hulle wat daar aangesluit het. Die wete moet vir u 'n troos bring, dat hulle nou verenig is met mekaar en in ewige vrede sal rus. Johannes 14 vers 27 sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Ons sal hulle pragtige sang so baie mis en kan nie glo dat ons nooit weer hulle sang sal hoor nie. J.S. Bach het gesê, musiek is al van hierdie aarde wat ons in die hemel sal terugvind. Mag hulle siele in ewige vrede rus. Dankie. Baie dankie, Suster Kalo, for your ever readiness and for always being spot on. Baie, baie dankie. Soos die cliché dit wil hê, laaste maar nie die minste nie, nie omdat hulle die kleinkinders is nie, ook nie omdat hulle die minste is nie, maar dit is ons laaste stel sprekers, voordat ons dan oorgaan na die woordbediening. Roep ek dan nou die kleinkinders van om tieners om hulle boodskap oor te dra, asseblief. Kleinkinders van om tieners. Thank you.
Goeiemôre almal. As ons ons oupa moet beskryf, sal ons eerstens sê hy was die mooiste, most handsome man gewees. My oma het definitely die lotto gewen. Hy was die mees nederigste mens and he was the most kind-hearted person we ever knew and he always treated everyone with respect. Ons kleinkinders was nooit verkeerd in sy oë nie en het altyd vir oma geskel of aangegaan met haar dat sy ons kinders uit moet los. Ons was altyd tot in die afgrond bederf en ons het altyd gekry wat ons gevra het, selfs tot in ons volwassenheid. En as ons van die plaas af gegaan het of hulle terug plaas toe gekom het uit Windhoek uit, het hy en oma altyd vir ons ietsie in die hand gedruk. Ons oupa het 'n liefde gehad vir sing en ewen toe hy siek geraak het en nie baie met ons gesels het nie, as daar gesing was, het hy saam gesing en alle woorde geken. Met ouma se begrafnis wat die koor gaan sing het, het hy opgestaan met al die seer en saam met hulle gaan sing. Tracy sê, oupa was lief vir sing en dans. Ek sal oupa se derde stem nooit vergeet. En met die dans, hoe hy altyd net wel met ouma gedans het, en deur dans het hy haar gewys hoe lief hy vir haar het. Vir haar was. En dat hy so mal was oor sy diere. Hy het altyd sy diere baie mooi opgepas. Ons wou een keer ook voel hoe dit voel om in die dam te swem. Maar oupa het vir ons gesê, net soos wat ons hou van om skoon water te drink, net so moet die diere ook skoon water drink. Hy was altyd so liefdevol en toch so lief vir sy kleinkinders en bederf was sy groot ding gewees. My memory van oupa is, ons was een naweek op die plaas gewees en ons sit toe op die gras en Ankel Martin is besig om vir ons wat limoen te skil. Ons kleinkinders begin speel toe en begin gooi mekaar. Ek vat toe een stukkie en sê vir oupa, oupa, ek gaan nou vir oupa gooi. My oupa staan so vinnig op en begin hardloop, iets wat ek nog nooit gesien het nie. Ek jaag hom toe nog so piekie, maar ons almal lees soos ons lag. Wat ek so hartseer was langs my ouma se graf, het hy my kom vashou en gesê, my kind, ouma is nou veilig by Jesus, moenie so hartseer wees nie. Dylan sê, sodra oupa en ouma by hulle huis gekom het, so hy sê, Dylan, sit daar vir ons vir John Cena aan. Dan moes ons hoor hoe ouma kla, want haar seepies begin binnenkort. Oupa is die rede hoekom hy tot vandag nog stoei kyk. Gary sê, sy favorite memory is dat oupa altyd vir hulle saam van die sito gevat het en dat hy gesorg het dat hulle braaivleis geëet het met 'n jam roosterbrood. Tristan sê, dat as daar altyd plaas toe gery was, moes daar iets lekker gekoop was. Het sy 'n porsie chips, droewors en nog daai tyd hy glasbottel coke. Kyle sê, dat hy altyd bewonder het oor, maak nie saak hoe swak oupa was nie, as daar gesing moet word, kon jy hoor hoe oupa se derde stem daar deurkom. En hoe oupa daar langs die kraal sit in die pakkie terwyl ons beeswerk. Oupa, dankie vir alles wat oupa vir ons gedoen het en dankie dat oupa die beste pa en oupa vir ons kon wees. Oupa het nooit gestaan en preek oor lewenslesse nie. Hy het dit deur sy dade en wie hy was vir ons gewys. Ons is baie lief vir oupa en gaan oupa vreeslik verlang. Gee vir ouma en Rien 'n vet soen van ons af. Love you always. En dan wil ek net baie graag iets wat ek van my auntie geskryf het lees. Toe ek jonger was en op laerskool was, het ek altyd met Rien hulle skool toe gery. En ook na skool by hulle gaan bly, meeste van die tyd. Op daai oomblik was Rien nie my favorite auntie nie, om rede.
Almal wat hulle ken weet dat hulle baie gesond eet, soos dis bruinbrood of brood met saaitjies in en is muesli met yoghurt en low-fat-melk en ek het glad nie van bruinbrood gehou nie. En my Rien het my forceer om die bruinbrood te eet tot ek eendag gesê het, maar Rien is mos nie my ma nie. En sy sê toe, ek waar nie, maar jy gaan die brood eet of jy gaan honger bly. En so het ek maar gewoond geraak. Die ander rede was, Rien was baie, baie streng geweest en ek het dit glad nie gelyk sie. Maar soos ek ouer geraak het, het ek verstaan hoekom Rien dinge gedoen het, hoe sy dit gedoen het. Rien het my so baie geleer. Soos ek ouer geraak het, het sy meer en meer my favorite auntie geword. Ek kon enige iets met my Rien gepraat en dan het ons sommer lang gepraat en dan het dit ook 'n lewensles geraak. Sy was die een wat vir haar broer en susters gesê het, laat die kinders kinders wees. My favorite memory van haar is dat sy altyd uitgooi bal met ons gespeel het of op die plaas of enige ander speelietjie. Sy het haar nooit laat gemaak nie en mind you, sy het gespring en hardloop soos 'n klein kind. Wat ek swanger raak en Rien vind uit en ek sien haar boodskap op my foon, het ek gedink, at, hier kom 'n dik uitskia. Maar nee, dit was die heel teenoorgestelde, dat ek eenmaal traan in my oog gehad het. My Rien is baie liefertje nou. Hulle drie susters het altyd gestry, wie moet eerste vir haar vat. En sy het altyd gewen, omdat sy ou sis gewees. As ek vir Jenny bottel moes gee en Rien was daar, het sy altyd gevra, kan ek dit maar doen? En Rien het ook altyd vir baba gewas as ons saam was. Rien was nie altyd 'n maklike mensie. Ons het ook ons downs gehad, maar ek verstaan nie hoe my auntie nie meer hier kan wees nie. Maar my Rien, ek beloof dat ek mooi na Jenny sal kyk. Alles wat Rien my geleer het, sal ek haar leer. Ek sal haar mooi groot maak. Ek sal nooit vir Rien vergeet nie. Ek verlang Rien al klaar so baie. Ek is so baie lief vir Rien. Sagerus. Ons sê baie dankie aan die kleinkinders. Terwyl eerwaarde dokter September die kansel sal betree, was daar 'n spesiale versoek gewees van die gemeente dat daar 'n videogreep gespeel word van die familiekoor tydens 'n geleentheid met die sing van die Onse Vader. Intussen vra ek dan vir eerwaarde Dr. September om die kansel te betree.
Goedemorgen, broers en zusters. Goedemorgen, gemeente van die Here. Het is voor mij een bijzonderse voorrecht om vanmorgen hier te kan wees. En ik wil graag die familie bedanken voor die voorrecht om die woord van die Here vanmorgen te bedienen. Maar ik breng voor die groeten van die Windhoek United Congregational Kerk, waarvan ik die leraar is, en waar ik in Omtienis, Diergaard, voor een baie lang tijd saam op die kerkraad gedien het. Totdat hy 'n erediaken geraak het en toe besluit het om terug te kom Rebels toe. Maar ons het ook vir 'n lang tyd saam gesing in die kerkkoor in Windhoek. Ek bring ook vir die groete van die West London Congregational Kerk as ook die Craddock Congregational Kerk. Bring vir die groete en medelee ook van die Peniel Congregational Kerk. Ek bring vir die groete en medelee van Eerwaarde Kudzani Ndebele, die algemene sekretaris van ons kerk, die United Congregational Church of Southern Africa. Bring vir die groete van die Luderitz Congregational Kerk en ook hulle diepe medelee. Bring vir die groete van die Namibiese Synode, van die UCCSA, en al die kerke wat hierdie synode opmaak. Ons voorlesing vanmorgen, die woord van die Here, is opgeteken in 1 Korintiërs hoofstuk 15, waar ons twee versies lees, vers 54 en 55, en dan 1 Thessalonicense 4, vers 13, dan lees ek deur hoofstuk 5 tot vers 11. Ek moet ongelukkig seker maak dat almal in die diens vanmorgen, tenminste die wat hier is, Afrikaans verstaan. Do all of us understand Afrikaans. 1 Korintiërs hoofstuk 15 vers 54. En wanneer hierdie verganklike lichaam met die onverganklike beklee is en hierdie sterflike lichaam met die onsterflike, dan sal die woord wat geskrywe staan vervul word. Die dood is vernietig. Die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Dan lees ons ook uit 1 Thessalonicense 4, vanaf vers 13. Ons wil hê, broers, dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie. Dan sal julle ook nie treur nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Dit sê ons vir julle, op grond van wat die Here gesê het. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word, en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink,
sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereers sal die wat in Christus gesterf het, uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word. Die lig in, die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Oor die tyd en die omstandigheid wanneer hierdie dinge sal gebeur, is dit nie nodig om aan julle te skryf nie, broers. Julle weet self, maar al te goed, dat die dag van die Here onverwags kom soos 'n dief in die nag. Wanneer die mense sê alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval soos geboortepyne 'n swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag is julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is tog almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nugter wees. Die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat van die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra, en die hoop op verlossing as helm. God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het terwille van ons gesterf, sodat ons of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouwens reeds doen. Dit is die woord van die Here. Vader, ek pleit vanmôre dat U my gedagtes sal reinig, dat U dit sal vasvang. Pleit, Here, dat U die woorde wat ek sal uiter, so salf en besprinkel met die Heilige Gees, dat dit woorde van U, o God, sal wees. In Jesus naam en danksegging. Amen. Ek het gewonder oor, eerstens moet ek sê, ek het die voorreg gehad om met baie van u te praat, 'n week gelede, se donderdag, toe ons 'n roudiens gehad het. En ek kon so 'n bietjie praat oor om tieners, kon so 'n bietjie praat ook oor Juffrou van Wyk, oor Ellerien. En ek het gewonder oor hulle ervaring met die dood. En ek wil elkeen van hulle nie net op foto's vanmôre hier sit nie, maar so asof hulle hier is in die persoon saam met ons. En ek dink toe terug aan 'n Sondagmiddag, as ek dit nie mis het nie. Het was nog vroegmiddag, want ek het nog om die etenstafel gesit. En ek kry 'n oproep van Michael, en hy vra vir my om hospitaal toe te kom. En daai dag sterf sy moeder. En terwyl ek by die hospitaal kom, dan vind ek al die kinders en al die kleinkinders is daar. Martin was die enigste een wat besig was, wat nie die middag daar kon wees nie. Seker die rede hoekom hy vir my gelat kom het. Maar ek kon in my gees ervaar, dat Antidus hierdie lewe gaan laat, op die oomblik.
En ek onthou, ek vra vir julle allemaal om terug te staan, weg te gaan, want ek kan sien hoe moeilik julle die oomblik ervaar. En ek vra net vir sister Hilda om nader te kom, en ek vra vir haar om aan die ander kant van Antidoes te staan, en ek aan die kant in ons bid. En terwijl ek bid, sterf sy. En ek kom by die huis, en juffrou vra vir my, ek sê vir haar, Antidoes het gesterf. En sy vra vir my, wat het Ellerien gemaakt? En ek sê vir haar, sy het gesmile. En sy kyk my so, en sy vra, en wat het om Tinus gemaak? Sy enigste twee vrae wat sy my gevra het, die dag. En ek sê vir haar, om Tinus het gesmile. En die oomblik daarna, terwijl ek nog daar was, is sy sommer besig, sy is besig soos wat julle so pas bevestig het. Sy is besig om al die papierwerk af te handel en alles achter mekaar te kry, eie aan haar aard. They both smiled. At the death of his wife and at the death of her mother. En ek wonder wat so hulle eie sterfte vir hulle self beteken. En dan herinner dit my weer aan 'n ander geleentheid. Ons is besig om reëlings te tref vir die troostdiens ter nagedagtenis van om Tinus. Terwyl ons daarby, terwyl ek daarby Elenies en Rian sy huis is, dan vra Michael vir my om vir jou die tyding van jou vrou se sterfte te gaan gee. Nou, jy weet nie hoe lank het ek daar buite gestaan nie. Jy weet ook nie hoe lank het ek gesukkel om haar in te kom nie. But I also knew that perhaps if you see me, you would know why I was there. Want jy het mis nie ander besoekers gekry nie. Nou, predikant praat nooit oor enige gesprek wat hy met iemand op 'n siekbed het nie. Maar ek is bly, eerwaarde, jy is hier vanmôre, so dat ek nie hoef agter jou rug te praat nie. Want daar's twee dinge wat vir my uitstaan op die oomblik, wat ook vir my die tema gee vir hierdie woord, kort woord, vanmôre. Jy was so opgewonde, so bly om my te sien. En ek stap daar weg agterna en ek dink, miskien was ek die eerste mens wat jy gesien het, behalwe die hospitaalpersoneel. En terwyl ek met jou deel, dan prewel jy hierdie woorde, dit is God se werk. Dit is al wat jy sê. Dit is God se werk. En hierdie woorde bly by my. Want ek dink daaraan, jy moes seker dieselfde woorde die vorige dag geuiter het, toe om Tinus gesterf het. But there was something else very profound that you said to me. O vriend, ek moet hier opstaan. Ek moet hier uitkom. Maak nie saak hoe dit nou lyk nie. Maar hier, uit hierdie bed uit, moet ek opstaan. Uit hierdie kamer moet ek kom. Ons prys die Here vir sy wondergawe, sy genade,
dat ons vanmorgen saam kan wees. So, ons thema vanmorgen is eenvoudig, Godse werk. Want ek worstel die afgelopen tijd met hierdie vraag, hoe verklaar ons Godse werk? Is it simply God gave so God can take? Is that the way that we understand what God is busy doing? Is God eenvoudig die God wat gee en dan enige tijd, wanneer het hem goed ag, dan vat hij weer weg? Soos wat een mens iets, een speelding van een kind af, wegneem. Hoe verklaar ons Godse werk? Vooral wanneer dit so seer maak. Hoe verklaar ons Godse werk wanneer het op die oog af nie sin maak vir ons nie? Hoe verklaar ons Godse werk wanneer die uitkoms so radikaal verskil van die begeertes wat ons al reeds en vir 'n lang tyd teenoor God uitgespreek het? Wanneer ons begeerte uitspreek, dan is dit asof 'n mens 'n verwagting het. God is mos 'n God wat luister, is dit nie waar nie? So hoe verklaar ons dan Godse werk, wanneer die uitkoms, die uiteinde, so radikaal verskil van die begeertes wat ons teenoor hom uitgespreek het? Hoe verklaar ons Godse werk, wanneer het so skielik, so drasties kom aanklop? Dierbaar is een van die grootste vraagstukke wat die mens mee gelaat is, om mee te worstel, is en bly die dood. En het bly selfs vir die Christen gemeenskap een groot enigma, een raaisel, as gevolg van die beloftes. Want daar is sekere versekering wat ons ontvang het, versekerings wat ons aan die Christen geloof baie na in ons hart hou. So hoe verklaar ons dit? En in Johannes 14 vers 1 tot 3 troos Jesus sy volgelinge en hy troos hulle want hy weet sy dood is naby. En hy sê, julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, en so ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie, en as ek gegaan het, en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug, en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is. So, wanneer Paulus dan nou skryf aan die gemeente van die Thessalonicense, die woord wat ons vanmorgen voorgelees het, dan praat hy dan nou oor die opstanding uit die dood en die wederkoms van die Here. En hy maan hulle, hy sê vir hulle, moenie aan die slaap raak soos andere nie, maar bly wakker en bly nugter. En wanneer Paulus hierdie woorde skryf aan die gemeente in Thessalonicense, dan wil het voorkom, asof Paulus die indruk skep, dat die wederkoms onverwags en dus gou sal wees. Van hy oomblik worstel Christene met die dood in die besonder. Van hy oomblik worstel die kerk met die dood. Sekerlik was dit nie Paulus' bedoeling nie. En daarom versoek hy die gelowiges, hy sê, julle moet mekaar troos, julle moet mekaar moed inpraat, en julle moet mekaar versterk. Maar die gelowiges het geglo, dat Jesus sou terugkeer, terwyl hulle nog leef. En daarom het die dood van so baie gelowiges vir hulle, wil ek amper sê hoofbrekens besorg het. Hulle kon nie verstaan, hoe is dit, dat die voormanne en die voorvrouwe,
in die kerk, hulle wie die geloofsvandel dra, hoekom is dit dat hulle sterf? Het ons Jesus verkeerd verstaan? Het ons vir Paulus verkeerd verstaan? Dat die Here Jesus sal terugkom, terwijl ons nog lewe. Hoekom moet gelowiges dan, kinders van die Here, kinders wie dierbaar is, hoekom moet hulle onderwerp word aan die dood? En dit het gemaakt dat die dood van toe af tot vandag nog steeds een natuurlijke kwestie is. Gelowiges het gesmag na die wederkomst van Jesus. Hoekom? Omdat hulle moeilike tyd ervaar het. Hulle het vervolging in die gesig gestaar. Hulle het ons in onsekerheid gelewe. Hulle moes een moeilike lewe moes hulle trotseer. En hulle moes dit alles doen sonder hulle meester. Geliefdes, ons worstel ook vandag nog steeds met die vraag, nou waarom moet Christene dan sterf? Waarom moet ons geliefdes, wie hulle hele lewe toegewy het aan die Here in die kerk van Jesus Christus, waarom moet hulle sterf? Hier het ons Ellerien en haar pa om Tinus, wie hulle lewens toegewy het aan die Here, aan die diens van die Here en aan die kerk van die Here. Maar die eerste waarheid wat ons seker moet bevestig vir onsself is dat die dood is nie 'n straf vir die gelowige nie. So when death comes and knocks at our door, it's not punishment from God. Hoekom weet ons dit? Want die apostel Paulus bevestig dit aan die kerk in Rome. Hy sê, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Want die boete vir hulle sonde is al reeds betaal deur Christus Jesus. Daarom al weet ons dat Christene sterf, moet ons nie hulle dood sien as 'n soort straf van God vir sonde nie. Dit is waar. Die woord sê, die loon van die sonde is die dood. Maar die loon het Christus Jesus al reeds op sy skouers en op sy rekening geneem. So daar moet dus 'n ander rede wees waarom ons sterf. Dit plaas ook beter perspektief op die dood as die finale resultaat van een lewe in een vervalle en een gebroken wereld. En dit lyk vir my, selfs in die voorlesing wat ons vanmorgen gedoen het, dis waar die, soos hulle in Engels sê, the crux of the matter is. Daar sal een tyd kom, weet ons, wanneer ons sal kan verklaar, die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Maar tot daar die oomblik aanbreek, bly die dood realiteit, selfs in die lewe van die Christen. Hoekom dan? Toe God die Vader sy Seun, Jesus Christus, na hierdie wêreld gestuur het, en hy stuur vir Jesus as 'n verlosser, het God nie alles wat boos was, uit hierdie wêreld verwyder nie. Want God het dit goed gedink om te wag tot die finale oordeel en dan alle bose te vernietig. En hoekom doen God dit, vra ons onsself? Want het gee vir elkeen wat asemhaal die genade geleentheid om sy saak met die Here reg te maak. Die gevolg is egter, ons leef vandag nog steeds in 'n vervalle en 'n gebroke wêreld. En omdat ons vandag nog steeds in 'n vervalle en 'n gebroke wêreld leef, daarom is ons ervaring
van verlossing zelf ook onvolledig. Daarom moet ons nog steeds elke dag waakzaam wees. Ons moet nog steeds elke dag die bose beveg. Ons wordt nog steeds elke dag versoek. Want die laatste aspect van hierdie vervallen wereld wat nog verweder moet worden, is die dood. En so Paulus kan verklaar, hy sê, daarna kom die einde, wanneer hy die koningskap aan God die Vader oordra, nadat hy elke mag, elke gezag en elke kracht vernietig het. Hy moet als koning heers, totdat die Vader al sy vijanden aan hom onderwerp het, en die laatste vijand wat vernietig moet worden, is die dood. Dierbare is bedroefde familie en vrienden. Die dood komt dus niet naar ons als loon van ons individuele zonde niet. Maar het komt als gevolg van die feit dat ons in een vervallen en in een gebroken wereld leef. Die implicatie hiervan is dat elkeen van ons moet sterf. So ons kan sê, dit is Godse werk. En daarom is ons allemaal blootgesteld aan die lewe. Ons is allemaal blootgesteld aan veroudering. Elke lieve dag raak elkeen van ons een klein bietjie ouder. Elkeen van ons is blootgesteld aan ziektes. Elkeen van ons is blootgesteld aan beserings. Elkeen van ons is blootgesteld aan natuurlijke rampen en storms. Als daar een storm Reboth vanmorgen treft, dan treft het allemaal van ons. Allemaal van ons is blootgesteld aan aardbevings. Als daar een aardskudding vanmorgen dier hierdie plek hardloop, dan wordt ons allemaal geaffecteerd. Dit is dan Godse werk. Niet om ons te wil seermaak of om ons te wil kasteen nie, maar als gevolg van die realiteit waarin ons onszelf bevind. En wat is hierdie realiteit? Dit is een vervallen en een gebroken wereld wat ons oor onszelf gebring het. Dierbaar is, ek het die vraag in die begin gevra, hoe verklaar ons Godse werk, wanneer die uitkomst somtijds so radikaal verskil van dit wat ons by hem vra? Hoe smeek ons nie, hoe tree ons nie in vir ons geliefdes, om te herstel nie. So wanneer God dan nou ons gebede verhoor, om ons te spaar en om ons te verlos van sommige van die gevolge van hierdie vervallen toestand, dan is dit nie omdat ons iets verdien nie, maar is alleenlik, is ook nie daar om ons te vrywaar van soortgelijke gevallen in die toekomst nie. Maar God doen het om vir ons een voorsmaakie te gee van die koninkryk wat aan kom is. So tomorrow when I'm sick and I pray to God and God heals me, dan is het nie omdat ek verdien om gezond te word nie. Maar is bloot Godse genade om vir ons een voorsmaakie te gee van hoe die koninkryk, wanneer het in sy volheid daar gestel is, hoe dit sal wees. So dierbaar is, ons raak gezond van ziektes, maar ons sal nie elke keer gezond word nie. Ons spring rampe vry, maar somtijds vind ons onszelf reg in die pad van een storm. Ons kry bevryding
van sommige moeilijke omstandigheden in die leven, maar het vrywaar ons niet van potentiële problemen vorentoe nie. En soos wat ons die bevrijding ontvang, soos maak ons net Godse genade. En soos wat ons problemen en teleurstellings, droefheid en smart en pijn ervaar, so leer ons om te groeien in die geloof en om meer op God te vertrouwen. Ek sluit af, dierbares. Elke episode in ons leven berei vir ons voor om die heerlijkheid van God te ervaren. Daar is een rede waarom God toelaat dat gelowige sterwe, in plaas van om hulle onmiddellik na hom toe te neem, nadat ons die Here Jesus Christus aangeneem het. Want jy sien, deur die dood boots ons na dit wat al reeds met Christus Jesus gebeur het. Deur die dood gaan ons deur dieselfde ervaring wat Christus al Jesus al reeds deurgemaak het. Ons ervaar dieselfde lyding wat Christus ervaar het. En dit vorm 'n dieper band van eenheid met Christus. Daarom kan Paulus sê, ons is ook erfgename van God. Ons is mede-erfgename saam met Christus. Want aangezien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel het aan sy heerlikheid. Maak dit sin, dierbares. Selfs Petrus waarsku ons vriendelik. Ons moet nie verbaas wees oor die vuurproef waarin ons onderwerp word nie. Hy sê, dis iets vreemds wat met ons gebeur nie. En hy bemoedig hulle, en hy bemoedig ook so vir ons vandag. Hy sê, wees liever bly, hoe meer julle in die leiding van Christus deel, want sal julle ook oorloop van vreugde by sy wederkoms in heerlikheid. Broers en susters, lieve familie, om waarlik een te wil wees met Christus, moet ek vir Christus ken? Moet ek die kracht van sy opstanding ondervind? Moet ek deel hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood? Paulus sê mos, dat Jesus is mos die begin en die volleinder van ons geloof. Wat sou Paulus se verwagting wees van ons vandag? Wat sou Paulus se verwagting wees van ons as gelowiges om die dood van ons geliefde vader, ons geliefde oupa, ons geliefde eggenote, ons geliefde moeder te hanteer? Paulus sou vir ons vanmôre sê, gelowiges het nie rede om die dood te vrees nie, want die woord verseker ons, dat geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Hierdie liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Nie eens die dood nie. Die dood van 'n gelowige lê 'n tyd van rus in vir hierdie gelowige. En God die Vader alleen weet wanneer is dit die regte oomblik vir ons om te rus. Niemand anders weet dit nie. God se werk geskied nie op ons tyd nie, maar op God se tyd. En so die stem uit die hemel sê, skryf op,
geseend is die wat van nou af in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, skryf Johannes in die Openbaringe, hulle sal rus van hulle arbeid, van alles wat hulle gedoen het, volg hulle. Amen. Kom ons bid saam. Ewige God en Vader, met die hele kerk op aarde wil ons U loof en dank vir alles wat U vir die mens deur Jesus Christus gedoen het. Deur sy lewe en dood het U getoon dat U liefde geen perke het nie. Deur sy opstanding uit die dode het U aan almal wat in hom glo beloof dat hulle sy ewige lewe met hom sou deel. Ons dank U vanmôre vir die versekering van geloof wat U aan ons skenk, en dat U, Vader, al reeds andere tot ewige vreugde en vrede ontvang het. Ons wil nou in U besonder dank vir die lewe van Omtinus, ons broer, en Ellerien, ons sister, wat nou vir 'n tyd van ons weggegaan het. Dankie, O Here, vir die goedheid en die genade teenoor hulle. Dankie, Here, vir alles wat is in so 'n lewe U goedertierenheid en die liefde weerspieël het. Dankie, O Here, dat alle sondes nou vergewe is. Liewe Vader, ontvaar ons dank, dat alle smart en lyding, alle bitterheid en pyn, en selfs die dood nou verby is. Dankie, Vader, dat ons broer en suster nou dierbaar is, wat by U vir ewig lewe ontmoet, en met hulle vir altyd verenig is. Ons smeek U, Hemelse Vader, om ons en allemaal wat treur met die liefde te bedek, sodat geen droefheid oneindig mag wees nie. En gee ons daar die versekering, O Here, dat Ellerien en Omtinus veilig, volmaak en gelukkig by U is. Help ons om so hier op aarde te lewe, dat ons navolgers kan wees van diegene wat tans in die hemelse woning die beloftes geniet, dat ons saam met hulle aan die einde die ewige lewe sal deel. Ons bid dit in die naam van onze Heer en Meester Jesus Christus, met danksegging. Amen. Baie dankie aan eerwaarde September vir daar die openbarende perspektief uit die woord van God. Ons is besig om klaar te maak en terwyl ek vir Rian vra, skoonseen, om die bedankings te doen, vra ek terselfde tyd vir Tracy en Elenies om vir ons die kerse te kom uitblaas. Elenies en Tracy, terwyl Rian na vore kom vir die bedankings. Net na die bedanking sal ek vra vir suster Jannetjies om na vore te kom, om net aan ons te kom verduidelik die protokols met betrekking tot die ter aarde bestelling. En dan sal eerwaarde September dan ook vir ons die seën daarna uitspreek. The amazing grace, how sweet it sounds. It saved a wretch like me. Black.
and grace, my fears relieved. In our precious day, at grace appear, the hour I first believed. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Nog steeds goeiemorgen. Is hier iemand in die politiek protocol opzegt? voordat ik je bedankings doen, is daar een paar ouwens wat moet gaan om ge-PPE te worden voor die hantering van die kus en die gatse toegooi. En ik het verstaan dat hulle nou, of kom ons sê gedurende, of net als het klaar is, dat ons net gauw gaan dat julle aangetrek kan word. Oké, okay. Die mannen is Dylan, dis Kyle, Pieter gaan hem maar samen, ons gaan jou ook eerst vervang, Tristan Genevo, Sean, Timmy, as jy my sien of hoor, die eerste waar jy is, Ashley, Hendrik, Joseph, Rusty, Driekus en Tinsie, tussen haakies Wolf. So hy sal weet wie hy is. Baie vreemd dat een mens ons hemelse vader eerste sit op ons bedankings. Vooral in hierdie tye. En meneer en die Kalo het alreeds verduidelik hoekom. Is moeilik, is zwaar. Mens aanvaar, maar verstaan nie altyd nie. En ek sê altyd, God het een failsafe in sy woord ingebouw, en die failsafe lees as volg, nou ken ons ten dele, eendag sal ons ten volle verstaan. Ons wil graag bedank die medici, van het Ellerien hulle, Maarten hulle, pa hulle siek geword het, was daar mense wat regtig vir ons bygestaan het, vir ons die pad makkeliker gemaakt het. Meneer, daar is ook een juffrou sister in Rebord. Juffrou Markel, was net vir vandag een af, ek weet julle wil nie bedank word nie, maar vandag een af, hoe u selfs tot nou toe die krane draai en die goed meet en so aan. Ons wil net vir u baie dankie sê en daarmee saam ook Dominee Indien, wat maar altyd daar saamloop. Die staatshospitaal, waar pa gelee, daar was 'n dokter Mokono. Mense altyd die staatshospitale doen nie die nodige nie, hulle maak afbreek, maar hierdie mense was so fantastisch, pa lê dan, ons weet nie hoe hy is hy, hoe hy lyk hy, gaan het met hom goed, en dan bel hierdie vrou in sy liggens in, op 'n dagelikse basis, selfs die ander wat daar was. Juffrou daar in Poamba, ons het gesê, hulle het my gister uitgelag toe ek sê, Rhino Park waar eerwaardig geleed, hier sit hy vandag tussen ons, en ons moet God, ons moet die mense dankie sê vir hierdie onbaatsigtige werk. Dit moet nie makkelijk vir hulle wees om met hierdie patiënte te werk, en môre is een daan, môre is een en nie daan nie. En ons moet regtig hard vir hierdie mense het. Die ambulansmanne wat vir dominee selfs en juffrou jene weer karwei, selfs pa daan, wint ek die ouwens wat om kom haal het. Die ouwens doen die werk so met deernis en ja, Dr. Solomon, Lucille, joh, ons kon net bel en hulle was daar vir ons gewees. Die maatskaplike werkers, die oproepe wat ons kry, elke dag, jy weet hoe gaan het, as jy alright, het jy symptome, tot nou toe, hier sit hulle, om vir ons die laaste stap verder te vat. Baie dankie vir dit wat jy doen, ek weet, dis nie makkelijk nie.
Ek het die geskryf COVID-dieners, maar dit is so 'n lelike woord. Begrafnisondernemer, voordat ek daar kom, in die Konkerk in sy geheel, meneer het ooste, syde, weste allemaal genoem, die synode hier, Suid-Afrika, die boodskappe wat deurkom, hoe ons uit Windhoekheid, hier in Reeword, Juffrou Kale in Span, Tuineveld, ek kan opnoem, Luderitz het 'n boodskap gestuur, mens wil nie mense uitlaat nie, want, maar baie dankie aan die kerk in sy geheel. Een begrafenisondernemer. Dit is een betaalde job, maar dit is een liefdesdaad wat gedoen word. Patrick en Adil, hoe die mense net jou hande vat en die reëlings uit jou hande uitneem. En hoe hulle in 'n oomblik 'n ding kan doen en uitsorteer. Gary, toe ons die kiste kyk, het Gary grappenderwijs, hy het teruggekom en gedoog dat 'n kis kost R2000. Dit is een bykie bomskok opgedoen toe jy die oude quote kry. Maar, mens kan nie anders om vir die mense dankie te sê nie. Ons Suid-Afrikaanse familie, ons weet dat die harte bloei om vandag hier te wees, en ek moet eintlik daar kyk. En daar mense strek wyd, jy wat hier sit weet, dis nie net die Kaapie, dis Johannesburg, dis George, dis oral oor in Suid-Afrika. Baie dankie vir die telefone wat nooit op hul lei het nie, boodskappe wat hier gekom het. Hierdie blomme wat jy sien, baie van hierdie blomme, die meeste 9 rykers kom uit Suid-Afrika uit, wat hulle eenvoudig net vir ons gedoen het. En ek weet hoe graag hulle vandag Jesus sou wees, sou wou wees. Ons waardeer julle, dankie vir die liefde. Namibiese familie, en ek sê nie familie, pa en maase kant, ek sê die land, jy sê, dit is net amazing hoe mense by mekaar kom in hierdie tye en kom help, een woord, een SMS, een WhatsApp, een blom, een kaartjie, geld, die drive-by was so speciaal gewees. Maar, is my net amazing hoe mense sy harte opgaan, hierdie portrette wat hier staan, dit is ook iemand wat die goed geskenk het, gegeet, hulle ontsien nie die koste nie. Daar is goed soos, mis maar voorzichtig wees om die name te noem nie, maar dat is goed soos koeldranke wat gegee word, water wat gegee word. Hande en harte, soos gesê, is eenvoudig net oop. Die drukkies, die bjelle. Ons is, kan nie onthou was hierdie week wat voorbij is kos gemaakt het. Dit het net ingestroom. Mense het vir ons braaivleis gegee. Kan jy geloof? Ons sê net baie dankie. Ek sal nie die naam noem wat Gerdus gesê, ek moet gister aan sê nie, maar die manne wat die grafte uitgebou het, dit is goed wat kosteloos gedoen word, ouens wat net hand opsteek en sê, ek sal dit doen, baie dankie. Maar was een probleem by die graf, en iemand in Reeword het net gesê, hiesel, en vir ons uitgesold. As ons hier klaas gaan, ons ietsie nuttig, en weer eens is een betaalde ding, maar ook daar sê ek eens een winslijn aan die Antitries, baie dankie, vir wat die vir ons gaan doen. En, dan hoop ek nie ek het iemand uitgelaat nie, maar ten laaste wil ek net noem dat, my skoonma en skoonpa, het nie die binnenkant van die ouwe thuis geken nie, want hulle kinders het vir hulle gesorg, die 4 en dan natuurlijk saam die 7. Elrien wat, opgepak het in Bloemfontein en gesê het, ek wil my ma en my pa kom verzorg, tot aan die einde toe. Martin en die kinders wat hierdie opofferinge moest deurgaan, baie dankie. As hulle weggebreek het, walvis toe of kus toe of iwers, dan het hulle Nies en Michael ingestaan. Megan het die aanskof gehad, as Elrien moeg was die dag. Trika, Hendrik, wat ons arms verleng het. Baie dankie vir wat jylle gedoen het, die mooie werk wat jylle gedoen het, tot aan die einde toe. As ek iemand uitgelaat het, dan vraag ek groot om verskoning, maar baie dankie vir jylle wat vandag hier is. Alright. Dis dit. Geef die stoel op. Sorry, ons
kan hê dit. Net so 'n vinnige enetjie. First National Bank was nog hier by ou rekord en die bankbestuurder roep vir pappa in en sê vir hom hy sien daar is 'n nuwe bankbestuurder en die ou een is weg en hy sê vir pappa hy sien daar kom nie gereeld geld in die maandeliks in sy rekening nie. Pappa het niks vir hom gesê nie, hy het uitgegaan. Hy het goed daar iets georganiseer en sy pensioengeld laat inbetaal in sy rekening. En toe gaan hy terug na die bankbestuurder en toe groef. Sê hy daarso, hy gaan nou elke maand geld in die rekening in wees. Baie dankie, Maaike. Suster Jannetjies, kan die voor, as sy klaar is, dan vraag die gemeente om te staan. Ons bid saam die Onse Vader en eerwaarde Liesel Beke sal dan vir ons die seën uitspreek. Baie dankie meneer Titus, goeiemôre familie. Ek wil ook net namens die gesondheid ook vir eerwaarde net alle sterkte toewens. En dieselfde geleentheid wil ek baie, baie dankie sê aan die familie, wat tot nou toe baie, baie tegemoetkomend was. Dis in fact die eerste in ons tyd wat ons begrafnisse gehou het, dat ons eintlik twee persone begrawe. So bear with us also, if there's any mistake. Maar ek wil dit so stadig as moontlik verduidelik, sodat ons as ons daar kom, ons is 'n bietjie al agter, maar ons is al right, ons is al right met dit, maar dat ons net dit kan baie passionate as moontlik kan doen. Ons weet, dit is nie een normale begrafenis nie, maar die ministerie het ons so normaal as moontlik gemaakt. So wat nou gaan gebeur, die lichaam is klaar in Rehoboth, of die lichaam is in Rehoboth, die politie gaan begeleiding doen. Nou, ons het nou verwag, hulle is nou hier en daar, maar hulle het nou aan 'n reëling, dat ons gaan hierdie pad ry, sodat ons die politie kan by die hospitaal ontmoet, en dan vat ons die pad op. En dan, as ons by die graf kom, al die ongelukkig, ons kan net 50 ingaan. So ek vra regtig, ons wil nie daar vir die mense sê, want die politie is ook daar, en hulle watch ook maar wat ons doen, nee. Ons wil die graag die familie onnodige pijn veroorsaak as gevolg van die feit dat ek regtig daar wil wees, maar die familie is groot en ons verstaan 50 en that's it, né? As ons daar kom, daar is 3 tente. 1 tent is vir die eerwaardes, vir die begrafnis gaan doen. Daar is ander 2 klein tente wat by oom Diergaard gaan wees en dan by juffrou ook gaan wees. So die families wat georganiseer is, blomme gaan doen en alles, hulle weet, ons het met hulle gepraat, hulle gaan die 2 tente gebruik. Die ander families gaan onder die groot tent staan en die families gaan daar staan, hulle gaan nie regtig deel het aan die proces wat gaan gebeur nie. Die ander proces is aan die families verduidelik, ons gaan net vir die persone wat die ter aardebestelling gaan doen, ons gaan al 2 liggame tegelijkertijd laat sak. Ons gaan eers die prosesie gaan daarmee deal en nadat ons dit gedoen het en die blokke opgesit het, dan gaan die dominees die ter aardebestelling doen en die familie gaan hulle blommekies of sand of whatever hulle laaste eer aan die familie bewys en daarna gaan ons allemaal wegstaan en die ouwens wat georganiseer vir die toemaak, hulle gaan daar wees. Ek vra regtig dat ons almal saamwerk, dis baie warm, hulle het my omtrent al opgebel, hulle is al gesweet, so ons wil regtig, ons wil nie vinnig as moontlik beweeg, sodat ons nie daar nog vir hulle in die klere baie lank kan ophou nie. Baie dankie, ek hoop, ek het alles gesê, ons is daar om te kyk, so don't feel offended if we call you to order, sorry vir die woord, maar as ons hier miskien sê, nie so nie, nie so nie, want ons allemaal leer maar, baie dank en baie sterkte aan die familie. Kom ons staan allemaal asseblief, Dominee Pekus, kom ons bid saam die Onse Vader, waarna die seën uitgespreek gaan word, Onse Vader, wat in die hemel is, wat in die naam gewees word,
Let us receive the blessing of our Lord Jesus Christ. And now may the peace of God, who passes all human understanding, guide the dear heart and the Van Wyk family. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kan ons van vooraf in stilte uitbeweeg, asseblief, terwyl Devin.